Welkom by die Boekwurm. Hier lees ons vir julle Afrikaanse verhale en kortverhale voor om te geniet, terwyl jy 'n werkie doen of net wil ontspan. Ons vra dat u die hou van en subskripsieknoppie sal druk sodat ons u op hoogte kan hou van nuwe verhale om na te luister. Laat weet ons wat u van die verhaal dink en gee gerus voorstelle by die kommentaar wat ons sal help om die kanaal te verbeter. Dit sal hoog op prys gestel word as u die kanaal deel indien u dit geniet het. Dit sal ons help om die kanaal te laat groei en ons motiveer om meer verhale te plaas. Baie dankie vir die ondersteuning. Kopiereg word deur die skrywers behou. Die geel aangeleer deur Lia Kilian op ons verlore geluk. Delphine hou haar glas wyn omhoog. Met 'n skewe glimlag klink Ronel haar glas teen die ander. Laat die mans maar vlieg, ons het hulle nie nodig nie. Albei se koppe draai om die verbylopende blonde kop met sy kaal bolyf te bekyk. Mooi bly maar mooi. Delphine begin lag. Nee, kyk. Ons moes nie 'n restaurant op die strand gekies het om ons vryheid te vier nie, vriendin. Ronel beaamde deur self uit te bars van die lag. Dan moet jy eerder nie kyk na die hink wat nou net ingestap het nie. Delphine draai om beter te sien. Eina hel. Sy gryp na haar knie wat sy teen die tafel gestamp het. Ronel gryp net na die glase. 'N Paar koppe in die restaurant draai na hulle kant toe. Die hink kom staan langs hulle tafel stil. Is alles in die haak hier by julle? Ronel gee vir Delphine 'n skelm knipoog. Ronel praat eerste. Ja, baie dankie, maar ek dink dit sal selfs beter met ons gaan, as jy saam met ons 'n glasie wyn sal geniet. Delphine word sommer bloedrooi in die gesig. Ja, nee, Ronel sal ook nooit verander nie. Is sy simpel? Mens nooi mos nie 'n wildvreemde man om by jou te kom sit nie. Sy wil nog verskoning maak om hom te vrywaar van haar voorop die waar vriendin se uitnodiging, maar sy word voorgespring toe die anonieme Hank praat. Dit sal baie aangenaam wees, baie dankie, maar net as ek nie gaan inbreek maak nie. Hy trek 'n stoel van een van die ander tafeltjies af nader. Ronel kan nie anders as om vir haar vriendin se verontwaardige uitdrukking te glimlag nie. Delphine is regtig 'n mooi vrou met haar rooibruin hare en groot bruin oë. Ronel wens net haar vriendin wil dit begin besef en ophou meng met mans wat haar nie waardig is nie. Delphine steek vir Ronel tong uit net toe die hank omdraai. As sy nog rooier kon word het, dan het sy wragties in vlamme uitgeslaan. Die hank draai weer om, lig sy wenkbroue en 'n skewe glimlag verskyn op sy gesig. Ronel maak net dinge erger deur te begin lag. Ek is Ronel, die blosende 6-jarige hier langs my, is my vriendin Delphine. En jy is? Hy kyk na Ronel, maar sy kop draai vinnig terug na Delphine. Ek sweer sy glimlag het nou net groter geword. Dink Delphine. As die glinster in sy pragtige blou oë haar nie so oop en bloot uitgelag het nie, kon sy dalk nog Ronel teruggebyt het. So vinnig as wat sy gewoonlik met haar sê-goed is, so is sy nou met die ou gevoel van haar tienerjare stom geslaan. Wat gaan nou met haar aan? Dis iets in sy oë, besef sy. Iets wat haar herinner aan iemand van jare gelede. Hy hou sy hand uit na Delphine. Henk. Aangename kennis. Ronel loer na Delphine met 'n beterweterige glimlag op haar gesig. Sal ek nie graag haar nek wil omdraai nie. Delphine vat sy hand in 'n groet, maar laat los hopeloos te vinnig. Hy skud Ronel se hand en die twee begin gesels soos ou vriende. Sy swart hare is krullerig, maar gesny in 'n netjiese, modern styl. Op sy linkerwang rus 'n diep permanente kuiltjie. Hy leun met gekruiste arms op die tafel en sy rugspiere speel opsigtelik onder sy hemp wat styf oor sy skouers span. Hy vang Delphine se oog waar sy hom sit en bekyk. Hy kry weer daai beterweterige glimlag en sy wenkbrau skiet weer op in die lug. Delphine kyk blitsvinnig weg en begin skielik baie belangstellend na die vakansiegangers op die strand kyk. Sy sweer sy het hom hoor lag. Wat is aan die gang met my? Die man laat my skoon op my senuwees voel. Haar gedagtes hardloop terug na ver in die verlede en 'n ligte frons verskyn op haar voorkop. Ons kom ook van die Vaaldriehoek af. Is dit nie 'n ou klein wêreldjie nie? Is al wat Delphine hoor. Haar aandag is weer terug by hulle en sy let op dat sy 'n nuwe glas wyn voor haar het. Die ander twee het ook intussen drinkgoed gekry. Waar was jy op skool? Delphine hoor haar vriendin meer uitvra. Henk kyk reguit na Delphine met 'n vraende, amper tergende uitdrukking in sy oë. Ek het gematrikuleer by Vanderbijl, hoor. Hy hou Delphine dop. Sy voel hoe die kleur uit haar wange vloei. Delphine was ook in ou, hoor. Ronel se stem klink vir Delphine veraf en sy voel sy moet nou reageer, anders kom sy regtig net deur as nog 'n stom en verskrikte vroumens. Sy soek nog na iets om te sê, maar Henk se wenkbroue skiet alweer die hoogte in. Wat is so bekend aan hom? Regtig? Kom die vraag na haar kant toe, nog steeds met die glimlag en tergglinster in sy oë. Ja, maar ek was net van standaard 6 tot standaard 7 daar, voordat ek na Dr. Malan toe is in Meyerton. Stadig maar verseker begin Delphine deelneem in die gesprek van onthou jy nog? Ronel sit steeds met die geamuseerde kyk op haar gesig, soos sy van Henk na haar vriendin sit en kyk. Hoe hulle daarby uitgekom het, sal Delphine nie weet nie, maar dis gereeld dat hulle drie mekaar vanaand by die hotel sal kry, waar sy en Ronel tuis gaan en bietjie die dansplekke gaan opsoek. Henk staan op en kyk weer reguit na haar toe hy praat. Reg so, dames. Ek kry julle dan vanaand. Ek sien uit daarna. Delphine en Ronel kyk hom agterna terwyl hy uitstap. Delphine kan nie help om na sy goedgeboude agtersteewe en bene te kyk nie. Hy kyk om en vang haar oë vas. Weer gee hy sy beterwetige glimlag net voor hy by die deur uitstap. Delphine gryp na haar wange wat brand soos 'n koolvuur. Hel, hy is arrogant. Hy dink seker hy is 'n geskenk van bo vir enige vrou. Ek sal daarvan hou om hom van sy troontjie af te bring. Dink Delphine omgekrap. Ou vriendin, hy het sy oog op jou. Delphine gee vir Ronel 'n vuil kyk. Ek dog ons kom vier ons vryheid. Ronel sit agteroor en glimlag terwyl sy nog 'n slukkie van haar wyn vat. Is jy dalk bang, vriendin? Delphine maak haar hoteldeur oop toe sy iemand hoor klop. Goeienaand, mevrou. Hier is 'n aflewering vir u by ontvangs afgelaai. Sy frons en vat die enkele geel angelier uit die man se hand. Baie dankie. Sy frons effens en maak die deur stadig toe terwyl sy na haar gunsteling blom kyk. Wanneer laas het sy die vlinders en kramp op haar hart gevoel van opgewondenheid? Laas op skool toe sy op 'n Valentynsdag presies dieselfde angelier gekry het. Sy weet nou nog nie wie dit gestuur het nie. Sy maak die kaartjie oop en lees hardop vir haarself, my eerste en enigste liefde. Nog mooier as wat ek onthou. Dit kan tog nie wees nie. Probeer Ronel nou 'n grap maak of wat? Nee. Ronel weet tog nie van wat op skool gebeur het nie. Skielik vlieg haar deur oop. Ronel staan gereed aan die ander kant daarvan, opgetooi vir die aand. Is jy reg, vriendin? Sy staan stil en kyk na die angelier wat Delphine in haar hand vashou. En dit? Delphine trek haar skouers op, asof sy niks weet nie, en gooi die angelier op haar bed, gryp haar handsak en trek Ronel agter haar aan. Ronel wil nog terugkyk, maar Delphine trek haar vinnig agter haar aan. Sy frons liggies en volg Delphine. Hulle ontmoet Henk onder in die ontvangsarea van die hotel. Hy gooi sy arms om al twee van hulle en lag uit sy maag. Laat ons die Kapenaars gaan wys hoe verf ons hul stad rooi vanaand. Hy kyk af na Delphine waar sy skielik styf geword het onder sy arm. Hoekom laat die man haar so selfbewus voel? Sy kyk op en vang sy oë op haar. Daar is 'n sagte glimlag op sy gesig. Haar wange verkleur weer bloedrooi. Sy trek haar skouers agtertoe. Jy is sommer simpel, Delphine, probeer sy haarself baai, gaan geniet jou aand. Henk trek Delphine reguit van haar stoel af en stap dansvloer toe. Hy los en stap voor haar uit om pad te maak na die middel van die vloer. Sy kan nie help as om na daai boude van hom te kyk nie. Dit vat haar jare terug na haar eerste liefde op skool wat sy vir jare weggesteek het. Sy was te skaam om eers vir haar vriendinne te vertel dat sy verlief is op die eerste span se kaptein. Hy het 'n sleeptou van die mooiste meisies van die skool agter hom gehad. Sy het nie 'n kat se kans gestaan met haar mollige lyf nie. Henk was nog die hoofsanger in die operette ook. Henk, dis jy. Kom dit skaars oor haar lippe. Henk staan nader om beter te hoor wat sy sê. Haar oë is groot gerek en sy is bleek in haar gesig. Is jy oukei? 'N Fluistering kom weer sag oor haar lippe, dat Henk amper wang tot wang met haar staan om te hoor wat sy sê. Dis jy. Hy staan terug terwyl die bekende sagte glimlag weer oor sy gesig trek. Sy oë word sag en hy trek haar in sy arms om in haar oor te fluister. Jy onthou nog 'n Delphine se arms gly om sy lyf. Kan dit wees na soveel jare? Hoe onthou hy haar? Destyds het dit dan gelyk asof hy haar nooit raak sien nie. In stilte beweeg hulle uit na die balkon toe. Henk hou haar hand styf vas, so amper asof hy bang is sy verdwyn. Die geel angelier. Dit was hy. 'N Glimlag skuif stadig oor haar gesig en sy kyk op na sy sagte gesig en sy weet, die vakansie was nie die einde, net 'n nuwe verlore begin. Baie dankie dat jy geluister het hier by Boekwurm. Onthou om asseblief die hou van knoppie te druk en in te teken op ons kanaal vir nog verhale vol avontuur, liefde en misterie. Deel jou gedagtes in die kommentare, ons hoor graag van jou. Tot die volgende storie, mooi loop.